Ons daaglikse reis deur die Bybel. Trek daarom die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil en, nadat julle die stryd tot einde toe gevoer het, nog op julle pos kan bly staan. Klik die rooi knoppie hierbo. Sluit gerus aan by ons kanaal.